Maar ons gaan vanmôre begin met 'n nuwe reeks wat ons so 'n paar weke gaan kyk. En in die reeks wil ek graag julle uitnooi om op 'n nuwe manier met 'n prentjie na God te kom kyk en te beleef. Op so 'n manier dat jy 'n dieper 'n betekenisvolle verhouding met hom kan hê. Want jy sien ons as mense het hierdie geneigtheid om God te ken en ons sê ons ken hom. Maar dat ons nie 'n werklikheid in 'n verhouding met hom staan nie. Weet en as jy vanmôre hierso sit en jy sê jy's op 'n manier is jy gekonnekteer aan God en aan Christus, dan sê jy saamstem dat ons as Christene bekend staan en as ons kyk na die Christendom en die Christelike geloof, dan kyk ons vanmôre en ons sien dat die Christelike geloof, soos wat ek en jy dit ken, en ons weet dat dit meer is as net om te sê, is 'n Christelike geloof. Wil ek vanoggend vir ons sê dat die Christelike geloof gesetel is, sy wortels is gesetel in Jesus Christus. En dit is meer as vermoere is om te sê dat dit net 'n klomp 'n lys is van moets en moenies. En ons is meer geneig om in so 'n verhouding te staan as 'n moets en 'n moenies met God. En is meer as 'n ideologie. Dis meer as 'n net as 'n manier van filosofie van die lewe. Dit is om in verhouding met God te staan. 'N verhouding om met Jesus Christus te wees. En ons gaan in hierdie reeks gaan ons daarna kyk om hoe in 'n beter verhouding en my tema wat ek vanmôre en regtig hierdie reeks gaan bring is die prentjie wat ons het van Jesus. Want jy sien ons almal is hierdie prentjie mense, ons vorm prentjies in ons lewens en in ons hele wese. En die prentjie wat jy vanmôre het is die prentjie van hoe jy 'n verhouding met hom hê. En vanmôre gaan ons kyk na hierdie prentjie van Jesus as die bron van lewende water. En as jy jou Bybel het, dan kan jy saam met my blaai na Johannes 7 vers 37 tot 39. Terwyl jy blaai, wil ek net vir jou met hierdie woorde sê dat baie keer ons in ons leefwyse veronderstel is om Christus te leef en dit nie leef nie. Dat ons hele karakter, dit wat ons is, Christus moet weerspieël. Christus moet uitbring. Gandhi het so ver gegaan en ek wil dit graag vir jou lees in Engels wat hy dit gesê het. Why are you Christians so unlike the Christ you worship? In ander woorde, hy sê, waarom is jy, wat sê jy is 'n Christen, nie soos Jesus Christus sê? En nou kom hierdie prentjie na jou toe, en dis die prentjie wat ons vanmôre gaan praat oor. Johannes 7 vers 37. En op die laaste dag, die groot dag van die fees, het Jesus gaan staan en uitgeroep. As iemand dors het, laat hy na my toe kom en drink. Hy wat in my glo, soos die skrif sê, strome lewende waters sal uit sy binneste vloei. Dit het hy van die Gees gesê wat die wat in hom glo sou ontvang. Die Gees was immers nog nie daar nie, omdat Jesus nog nie verheerlik was nie. Johannes skep hierdie prentjie.
En ek wil net so gauw vinnig vir jou so agtergrond daarvan gee. Die Jode het 3 feeste gevier elke jaar. En een van die feeste wat gevier was, was die feest van die tabernakel. En het was juist by hierdie feest, waar die Jode dan by mekaar gekom het, dan het hulle so 'n paar dae feest gevier. En dan op die laaste dag van hierdie feest, het die priester gegaan met 'n bak of 'n emmer of iets, hulle nou nie emmer gehad soos wat ons vandag ken nie, maar so 'n skepskottel. En dan het hy na die pad van Silo gegaan. En hy het dan water daar gaan uitskep. En daai pad, ek het dit nog gesien, hy is nog steeds daar. Hy is daar so, hy is net droog. Maar die pad van Silo is nog steeds. En dan het hy hierdie water geskep. En as simbool het hy dan die tempel toe gegaan. Hoe mooi is dit? Hoe mooi. En dit op die grond gaan, op die droog grond gaan uitgooi. Wat jy sien in die feest, het die Jode gevier, dat hulle, dat God hulle uit die wildernis uitgevat het, en saam met hulle, was saam met hulle in die wildernis, uit Egypte land, maar uit die, in die wildernis, en God was saam met hulle, en op 'n kol, soos julle die woord ken, het daar water uit die rots uitgekom, en dit is wat hulle vier, so wanneer die priester dan hierdie bak met water, en dan uit die tempel gaan uitgooi het op die doorgrond, was dit hier simboliek, van hoe God aan hulle voorsien het, en vir hulle 'n bron van lewe is. En nou op hierdie feest, die laaste dag van die feest, kom Jesus, en is so mooi, en die Bybel is baie spesifiek daar so, en hy roep uit met 'n harde stem, en hy sê, kom, en drink van my. Kom en drink van my. Strome van lewende waters sal vanuit jou binneste uitvloei. Is dit nie mooi nie? Ek wil vanmôre 'n paar punte rakende dit met jou deel. En die eerste punt wat ek vanmôre met jou wil gesels is, in hierdie gedeelte, aan wie is dit geadresseer? Wie roep hy uit? En is baie interessant wat hy sê, daarso, almal wat dors het. En vanmôre sit ons baie keer, as Christene, as kinders van God, met hierdie wonderlike, manier van leef, selfs in die kerk, het ons hierdie prachtige vorm van leef. Maar dit is baie keer, soos wat die mense sê, emotions wat ons deurgaan. Jy weet, in 'n kerk maak ek, en ek tree op, soos op 'n sekere manier, want dit word van my verwag. Jy weet, en daar is sekere reels van manier van optrede. Jy praat nie te hard nie, jy lag nie te veel nie, en wanneer jy sing, dan sing ons saam, en as mense vir jou vrou gaan het, en hy praat ook saam, nie. Maar dan, kom ons, en as ons nie werklik op hierdie plek, waar ons moet wees hê, en een mooi manier wat ek met julle wil deel oor hoe ons is, is soos ek. Wie van julle weet hoe mooi is my stem? Het julle al my hoor sing? Nee. Maar weet julle wat? As ek my mic moet aansit terwyl ek sing, dan hardloop julle almal weg. Maar het lyk of ek goed saam sing. Want jy sien, ek gaan op die regte plekke gaan ek op, en op die regte plekke gaan ek af. Soos wat die noot opgaan, kyk ek op. En soos wat die noot afgaan, en waar die bas is, soos wat Ellen sing, en sing, kyk ek maar af. En julle dink ek sing prachtig. Maar my mic is af. En so leef ons, ook baie keer, die Christenskap. Ons lyk
of ons regtig opkyk en afkyk asof ons werklik waar deel is van hierdie prentjie. Maar hier diep binne in ons het ons 'n dors na God. In ons lewens het ons hierdie dors. Want eintlik lei ons. Jy weet as jy het sekere situasies in jou lewe jouself bevind in moeilikheid, as jy in die woestyn is, dan ontwater jy. Want jy is nie by 'n plek waar jy water in kry nie. En so kom ons ook in ons lewens en ons kom in 'n woestynsera baie keer en ons lyk asof dit so goed gaan in ons lewens. Maar ons is besig om geestelik te ontwater. En weet julle wat? En ek wil so net vir jou noem vanmôre. Daar waar jy sit, is jy werklik vanmôre dors? Wees eerlik met jouself, want om net kerk toe te gaan en net om al hierdie goed deel te neem en betrokke te wees, les dit vanmôre jou dors? Of is jy vanmôre dors? Is soek jy meer na God? Soek jy 'n beter, 'n groter vervulling in jou lewe? Want daar's soveel goed in ons lewens wat ons dors maak. En een van die goed wat ons dors maak is om dors te wees om in verhouding my God te staan. Wat jy sien in ons alledaagse lewe het ons nodig om in kontak te wees met God. Kontak te wees met hierdie bron van lewe in ons. En dis hoekom mense sê, kom drink van my, sodat daar die bron van lewende water uit jou binneste uitvloei. Dit is natuurlik die Heilige Gees. Maar het jy agtergekom? Hy het nie gesê, kom drink een keer by my nie. Hy sê, wanneer jy dors het, kom drink by my. Want soveel van ons is baie keer in 'n geestelike hongersnood, 'n geestelike dors, en ons dink dit gaan alright met my gees. Ons dink ons ek is op pad. Maar jy is nie. Jy's droog binne in jou. En Jesus kom en hy sê, as jy dors het, kom drink. Want dit is so belangrik dat ons in ons verhouding met God, in die regte verhouding met hom staan. Dan het ons ook dors om in verhouding met ander te wees. Wat buiten dat ons in verhouding met God moet reg staan, het ons ook die begeerte om in verhouding, want jy sien, ons is net soos wat God in ons geskep het, liefdeswesens. En as ons nie in liefde met mekaar kan staan nie, as ons nie in die regte verhouding met mekaar staan nie, en alleen is in myself, dan lei ek 'n hongersnood, 'n droogte in my lewe. En daarom kom God en hy moedig soveel aan en hy sê, as julle by mekaar kom en die mense sien dat daar liefde onder julle is, praat hy met die disippels, dan sal die mense weet dat ek onder julle is. Want daar's 'n liefde, nie oor hoe hard jy sing en hoe mooi jy kerk is en al hierdie goed nie. Hy sê, wanneer daar liefde onder julle is, wanneer daar hierdie in die regte verhouding is, sal die regte vloei ook al wees. En daar is iets wat ek vanmôre vir julle wil sê, ek glo dit. As daar harmonie in 'n gemeente is, is daar waar God beweeg. As daar nie harmonie is nie, jy kan al die emotions hê, jy kan al die regte musiek hê, al die goed, maar God kan nie vloei nie, want ons moet in harmonie met mekaar wees, 'n verhouding. En daarom kom Paulus en hy sê, wanneer jy nou iemand teen jou iets het, of anderste, maak jy eens reg, voordat jy na die altaar van God toe kom, want daar sal nie harmonie wees nie, want dit breek harmonie nie tussen jou en die persoon nie, maar ook tussen jou en God. En daar kom daar dors en 'n hongerte in jou lewe. En dan nog 'n ander dors wat ons het, is die dors teenoor ons lewe. Hoeveel keer hoor 'n mens, as jy in die bediening staan, van mense wat kom en dan sê hulle, maar ek kan myself nie aanvaar nie. Ek kan nie vrede maak met myself nie. Ek hou nie van myself nie.
En daar ontstaan 'n dors in hulle eie lewe. En al jy hierdie dors kan les, is om na God toe te kom. Is om toe te laat dat die bron van lewe van in jou binneste sal vloei en sal deespoel deur jou lewe. Want hoe 'n stilstaande water raak? Vot. Maar 'n water wat vloei, vloei en vat al die vullis in jou lewe in, as jy in 'n rivier is en jy kyk na die, jissie, al die goed val vanmôre. Ek hou net vas julle stoele dat julle nie ook val nie, hoor. Maar, het julle al die rivier gesien? Sodra 'n rivier vloei, vloei dit alles, goed in, wat vuil is, die takke, die bosse, alles word gevloei, en het spoel weg. En so het ons ook baie keer takke en bosse in ons lewens, en ons het nodig, dat het uit ons lewens sal uitvloei, al hierdie gemors, en daarom is al met die constante vloei van die Heilige Gees in ons lewens deur spoel, so dat daar vir ons vir genesing en vryheid in ons lewens kan kom. Maar nou kom Jesus en hy neem ons na die prentjie toe. En die prentjie is, was jy al so dors, dat jy self indink, dat as jy nou 'n glas water kan kry en drink, dat jou sal so vervul en jou dors les. En dan kom Jesus en hy sê, so 'n prentjie bring ek na jou toe, dat as jy fisies so dors is, maar omdat jy so dors is in ander lewe, dat jy sal kom en drink van die lewende water. En dat hierdie lewende water vir jou vryheid en vervulling in jou lewe sal bring. Dat hierdie water genesing sal bring. Jesus beloof twee goed. Hy sê, as jy dors het, en ek glo vanmôre sit die mense wat dors het. As jy dors het, sê kom en drink. Nie anderste nie. Hy sê, jy wat dors het, moet kom en kom drink van hierdie water. Hy maak 'n uitnodiging aan my en jou om vanmôre te sê, dis 'n werkwoord, twee werkwoorde wat hy hier gebruik. En net die twee werkwoorde is, jy moet eers kom. So jy moet in beweging kom om na God toe te kom. En wanneer jy in beweging kom, moet jy in hierdie posisie wees om te drink. Met ander woorde, jy moet wanneer jy by God kom, moet jy jouself oopmaak, sodat sy water in jou lewe kan inkom. So hy nooi vir jou vanmôre te sê, as hy dors het, kry jy die prentjie, bring hy vir jou en vir my, hierdie vervulling, hierdie genesing, hierdie vrymaking, hierdie skoonmaak in jou lewe. In elke aspek, en as jy mooi gehoor het, het ek elke aspek aangeraak, jou verhouding met God, jou verhouding met jou medemens en jou verhouding met jouself. Here, dankie vir hierdie prentjie wat vanmôre vir my vertel dat as ek dors het, dat ek kan kom drink. Want jy, dalk is ons dors in verhouding met God, soos wat hy liedjie gesê het voor ons gepreek het, hy is al wat ek begeer. Die wêreld kan kom, die wêreld kan gaan, maar U sal ewig bly staan. Here, vanmôre is ek dalk in dors met ander mense. Dalk het ek dors teenoor myself. Maar net U, Here, kan die vervulling
in my lewe bring. Ek wil vanmôre uitnodiging maak. En ek wil jou uitnooi as jy vanmôre sê ek is dors. Wil ek vir jou gebed doen sodat jy kan dink, wil jy nie saam met my staan dat ek vir jou gebed kan doen nie. Here, ons kom vanmôre. Hier staan mense vanmôre voor u wat sê ek is dors. Ek weet jy waar hulle tekort kom, waar hulle dors het, Here. Wil ek kom bid, Here, dat hulle sal kom drink van hierdie lewende water. Sal drink, Here, dat hulle sal vervul word in daardie aspekte in hulle lewe. Dat dit sal vloei reg deur hulle lewe, die gees van God wat lewe bring. En ons dankie daarvoor. In Jesus naam. Amen.